Kyk wat sê Johannes 13. Johannes 13. Jesus in gesprek voor die kruis met sy disippels. Johannes 13 vers 35. Jesus in gesprek voor die kruis met sy disippels. Hoekom al hierdie goed? Ek gaan nou vir jou wys hoekom. Dit is so fantasties. Kyk hoe sê Johannes 13 vers 35. Jesus sê vir die disippels voor hy gekruisig word: "Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is as julle liefde onder mekaar het." Simon Petrus sê vir hom: "Here, waar gaan u heen?" Jesus antwoord hom: "Waar ek heen gaan, kan jy my nou nie volg nie, maar later sal jy my volg." Stop gou daar. Kom ons kyk gou die prentjie. Die boekrol was nog nie oopgemaak nie. Die geadresseerde van wie in die boekrol geskrywe was, Jesus Christus, het nog nie die seels kon breek en dit in vervulling kon bring nie, want sien, hulle was nog deel van die Ou Testament. Hulle was nog deel van 'n skaduwee, want God sê vir Moses: "Ek gaan laat jy vir my 'n tabernakel bou, 'n prototipe van dit wat ek gaan doen." En Moses: "Maak seker jy bou dit presies, 'n buitehof, 'n binnehof met 'n voorhangsel en dan 'n allerheiligste waar net die hoëpriester eenmal 'n jaar met 'n bloedoffer kon ingaan." En daai skaduwee was nog kragtig. Dis voor die kruis. En Jesus sê vir Petrus: "Waar ek nou heen gaan as hoëpriester, want ek gaan as lam geslag word. Ek gaan my bloedoffer bring. Ek gaan deur die voorhangsel gaan om in die allerheiligste, in die teenwoordigheid van God, vir eens en vir altyd 'n ewige offer te bring. Petrus, jy kan nog nie saam met my soontoe gaan nie, want daar hang nog 'n voorhangsel. Net die hoëpriester mag ingaan. Maar Petrus, as ek die bloedoffer gebring het, as ek gekruisig is en ek het uitgeroep, dit is volbring, en God my Vader het die voorhangsel laat skeer van bo tot onder, Petrus, dan sal ek kom, dan kan jy ook wees, Petrus, waar ek is." Dis wat Jesus vir hom vertel. Het julle die prentjie? Kan ek nou verder lees? Petrus sê vir hom: Here, waarom kan ek u nie nou volg nie? Hoekom kon hom nie volg nie? Want die hoëpriester Jesus Christus het nog nie sy lewe, sy bloed as 'n lam geoffer, gebring, en God het nog nie die boekrol geadresseer aan Jesus Christus kon volbring, en God het nog nie die voorhangsel oopgemaak sodat ek en jy, Hebreërs 4:16, nou met vrymoedigheid na 'n troon van genade kan gaan sodat ons gehelp kan word. Ek en jy kan nou met vrymoedigheid in God se teenwoordigheid lewe, intieme uit, nie op pad nie, vanaf. Dis wat Jesus eintlik vir Petrus gesê het, maar arme Petrus, soos gewoonlik, het nie idee gehad waarvan Jesus praat nie. Kom eens verder. Jesus antwoord hom: "Sal jy jou lewe vir my gee? Voorwaar, ek sê vir jou, die haan sal sekerlik nie kraai voordat jy my 3 maal verloon het nie. Laat julle hart nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook nou in my." Voor die kruis, Jesus praat nou met die disippels. Jesus sê vir die disippels: "Ek gaan iewers heen, maar waar ek nou heen gaan, kan julle nie saam gaan nie, want ek moet as hoëpriester eers 'n offer bring. Ek moet dit eers kom volbring, maar dan sal ek kom en julle sal weet waar ek is, want my Vader gaan die voorhangsel." Het ons die prentjie? Hier kom Jesus in vers 2. Hy sê: "In die huis van my Vader is daar nou baie wonings." Hy sê: "As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei." Ek soek jou aandag eers. Jesus, Here, sien jy wat ek sien? Eenmal 'n jaar kon net die hoëpriester in die teenwoordigheid van God wees, in die allerheiligste, want daar was 'n voorhangsel. Maar toe kom Jesus as ons hoëpriester, toe kom bring hy 'n offer vir sonde, eens en vir altyd, sy eie bloed. En nou sê hy vir Petrus: "Julle kan nie weet waar ek nou heen gaan nie, maar as ek gegaan het
en dit wat in die boekrol geskrywe was, volbring het oor wat my geskrywe is, dan sal ek kom, en dan sal julle ook wees, waar ek is, want as ek hierdie verlossing bring, as ek hierdie bloedoffer bring, sal my Vader die voorhangsel wegneem, en daar sal vir julle een vrye toegang wees, jy kan 24 uur wees, waar ek is, en dis by die Vader, en nou sê hy, in die huis van my Vader, is daar baie wonings, en nou kan ons besluit, nou moet ons eerst besluit, wat is die huis van die Vader? Nou moet ons eerst gewoon na dit kyk, kyk gauw, hou gauw jou hand daar, kyk gauw wat sê Hebreërs 3 vers 6, kom ons vind gauw uit, wat is die huis van die Vader? Hebreërs 3 vers 6, Hebreërs 3 vers 6, kyk wat sê Hebreërs 3 vers 6, maar Christus as seun oor sy huis, en ons is sy huis, as ons net die vrymoedigheid en die roem van die hoop, tot die einde toe, onwrikbaar, vasthou. Wat is nog die huis van die Vader? Jy kan gelees uit jou eie tyd, 1 Timoteus 3 vers 15, so wie is die huis van die Vader? Ons. Nou sê Jesus vir hulle, ek gaan starig preek, iemand moet het hoor, nou sê Jesus vir hulle, ek gaan om vir julle een plek voor te berei. Een plek waar julle nie nou kan wees, waar ek heen gaan nie, want ek gaan as hoëpriester, ek gaan deur die voorhangsel, dan gaan ek een offer bring, vir sondes eens en vir altyd, dan gaan my Vader die voorhangsel wegneem, so dat julle ook kan wees, waar ek nou is, by die Vader. Dan sê vir hulle, maar in die huis van my Vader, is daar nou baie wonings, want ek gaan om vir julle plek te berei. So punt nummer 1, hy het een plek gaan voorberei vir ons, so dat ons allemaal kan wees, waar hy nou is. Waar is hy nou? En hier kom die moeilikheid, sê bietjie moeilikheid. Kyk gou wat sê vers 4, en waar ek heen gaan weet julle en die weg ken julle. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar u gaan nie, en hoe kan ons die weg ken? Jesus antwoord, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe, niemand kom na die, sê weer, niemand kom na die, behalwe deur my. Nou dag sien ek iemand sê, niemand gaan hemel toe nie, behalwe deur hom, verkeerd. Hier staan nêrens hemel nie. Hier staan niemand kom na die Vader toe nie, behalwe deur my. Wat beteken dit? Jesus het as hoëpriester, onthou jy die tabernakel van Moses, die offer gebring. Toe God die offer aanvaar, eens en vir altyd vir sonde, daar sal geen offer wees vir sonde nie. Toe maak God die weg, die voorhangsel oop, nou kan ek en jy wees, as ek Jesus aangeneem het, as weg, as waarheid, as lewe, hier waar ek nou sit, is ek, waar hy is, waar is hy? By die Vader. Daarom sê Efesiërs 2, hy het jou kom lewend maak, hy het jou saam met hom opgewek, en jy sit hom saam met hom in hemelse plekke. Waar sit jy in hemelse plekke? Dit beteken, hier waar Rudy nou staan, as ek sê Vader, dan sê Vader, ja my seun, ek het nie meer nodig om na een hoëpriester toe te gaan, dan moet een hoëpriester eenmaal een jaar deur een voorhangsel heen gaan nie, hy het vir my gaan een plek berei by die Vader, ek en die Vader, en hy is een. Dis wat het beteken. Want as ons besig met die reeks, deel 3, is die hemel ons eindbestemming, of is die hemel net een staat van afwachting? So hy het vir jou gaan een plek berei. Want in Johannes 17 sê hy, Vader, kom konferensie toe. In Johannes 17 sê, Vader, ek bid, dat hulle sal een wees, soos wat ons een is, soos wat ek in u is, en u in my, ons in hulle, en hulle in ons, een. Jy het nie nodig om dood te gaan, om by God te wees nie. Toe jy ja sê, toe is jy op die weg, die waarheid, die lewe. Toe is jy, waar hy is, by die Vader. Dis die plek wat hy vir jou voorberei het. Wat was die ander plek wat hy vir jou voorberei het? Kan ek vir jou wys? Kyk wat sê Romeine 3. Hou jou hand hier so, by Johannes. Kyk wat sê Romeine 3. Dis ons reeks oor die hemel. Is dit ons afwacht, ons bestemming? Of is dit een plek van afwachting? Kyk wat sê Romeine 3 vers 23. Waar het hy ons as plek kon voorberei, want in die huis van my Vader is al baie wonings. Wie is die huis van die Vader? Met ander woorde, hier sit vanoggend 40 wonings. Hoe het hy dit gedoen? Want ek kan nou wees waar hy is. Maar God se grootste begeerte is om te wees waar ek is. Kos van tyd. Kyk wat sê Romeine 3, 23, allemaal het gesondig,
en dat allemaal ontbreek in die heerlijkheid van God. Maar hulle word deur sy genade, sonder verdienste, gerechtvaardig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Ek soek jou aandag, toe Jesus as hoëpriester deur die voorhangsel gaan, en Petrus hulle kon nie saam gaan nie, en hy bring 'n bloedoffer, en God neem dit aan, en hy bring 'n bloedoffer, en hy kom was die wêreld se sondes weg, hy kom smaak die loon van sonde namens elkeen die dood, en God maak die voorhangsel oop, God maak die weg weer oop, toe hy van my een plek voorberei, as ek sê Vader, dan sê Vader, ja Rudy, want waar hy is by die Vader, is ek, maar die probleem was, die mensdom, die eerste Adam, het gesondig, en dit het die eerste Adam ontbreek aan die heerlijkheid, wat is die heerlijkheid, wie en wat God is, want die profesie in die boekrol was, hier die heerlijkheid sal die aarde bedek, soos die waters, die seebodem bedek, en hy die bloedoffer bring, en die voorhang sal oopgaan, toe was hy die sondes van die wêreld weg, toe smaak hy namens allemaal die dood, en met die uitstorting van die Heilige Gees, toe ontvang jy hom in jou, en hy kom berei jou as plek, as woning ook voor, daarom, kyk nou wat sê Johannes 14:23, Kijk wat sê Johannes 14:23. Die Christen het gedink, hy het gegaan en vir my huis, 'n mansion, 'n plek in die hemel voorberei. Dis nie die waarheid nie, dis 'n leuen. Want ek staan nêrens hemel nie. Jy sal wees waar ek is, waar? By die Vader. Ek is 24 uur by die Vader. Moet ek doodgaan om by God te wees? En kyk wat het hy kom doen. Kyk wat sê Johannes 14:23 nou. Dieselfde hoofstuk, Johannes 14:23, maar Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal nou kom, en by hom woning maak. Sê bietjie saam met my ook koek. Vers 2 sê, ek gaan om vir julle een plek voor te berei, in die huis van my Vader, is daar baie wonings, as julle wat die huis van my Vader is, my lief het, en julle bewaar my woord, sal ons nou kom, en by julle woning maak, vir ewig, maar eindelijk is julle, waar ons is, by die Vader, maar eindelijk is waar ons, ek en die Vader is, by julle, een. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal my woord bewaar. Wat beteken, jy sal my woord bewaar? Want ons sal by jou woning maak, en ek vir jou wys, wat beteken dit lig van die wêreldbediening, om sy woord te bewaar. Wat beteken dit om sy woord te bewaar, omdat hulle by jou woning kom maak het? Wil jy hoor? Johannes 8:51. Johannes 8:51. Ah, Heere is goed. Johannes 8:51. Sê bietjie woord bewaar. Dit is dieselfde wat Henog gedoen het. Hy het met God gewandel. En Henog het die dood nie gesien nie. Henog was nie weggeraap nie. Hy is in 'n staat van afwagting. Waar al ons geliefdes nou is, Uranus, en dit word hemel genoem, is nie jou eindbestemming nie. Hulle gaan teruggebring word vir die ewige onverganklike erfenis. Maar as jy my woord bewaar, sal ons kom en by jou woning maak. Wat beteken bewaar? Johannes 8:51, Jesus aan die woord, voorwaar, ek sê vir julle, as iemand my woord bewaar, sal hy die dood in die ewigheid nie sien nie. Jammer kerk, toe God sê, toe Jesus sê, ek gaan om vir julle plek te berei, in die huis van my Vader, het dit niks te doen gehad, met die plek in die hemel he. Toe oorspronklike sê, ek gaan om vir julle as plek, voor te berei. En as jy nou my woord bewaar, sal ons kom en by jou woning maak. Jesus sê, voorwaar, ek sê vir julle, as julle my woord bewaar, wat beteken dit ons sal kom en by jou woning maak? Dit beteken, jy sal die dood in die ewigheid nie sien nie. Dit beteken, Johannes 17:3, die ewige lewe is om u te ken, intiem, om een te word. Die man sal sy vader en moeder verlaat, hy sal sy vrou aankleef, hulle twee sal een word. Daai een word beteken, ons, wat onsterflik is in jou, jy, by ons, aan die rechterhand, saam opgewek, een, en jy sal die dood in die ewigheid nie sien nie, en allemaal wat die dood gesien het, wat geglo het, maar nie by die volle waarheid uitgekom het nie, is Godse liefde so groot, hulle is in 'n staat van afwagting hemel, en dan sê Paulus, maar ons treur, nie soos die wêreld nie, want ons het 'n hoop, David, hoeveel jaar terug begrawe, sy vlees het stof geword, sy stof vlees het 'n hoop,
Dawid profeteer, ek het 'n afwagting, my vlees sal in veiligheid woon, want uit my lendene sal die Christus verwek word, en Lukas 1 sê, hy sal op die troon sit, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie waar, in die hemel of op die aarde. Vader, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, Vader, soos wat dit in die hemel is, ook op die aarde. Weet julle dan nie, dat die koninkryk in julle is nie, dat sal nie kom met sigbare tekenis nie, maar met 'n onsigbare. Die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Sê ons het 'n hoop. Jammer kerk. Jammer kerk.